Hebreërs 10, lees ons vanaf vers 11, die opskrifte is daar die offer van Jesus Christus. Verder, elke priester staan dag voor dag sy diens en verrig, en bring elke keer weer diezelfde offers, wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer voor die sondes gebring en voor altijd aan die rechterhand van God gaan sit. Nou wacht hy daar, totdat sy vijand aan hom onderwerp is. Deur die een offer, het hy die, wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Ook die Heilige Gees betuig dit aan ons. Eers sê hy, dit is die verbond, wat ek met hulle na daardie dae sal sluit, sê die Here. Ek sal hulle my wette in die hart gee, en hulle verstand sal ek dit skrywe. Dan sê hy verder, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. En kom ons let net op die vers, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Waar die sondes vergewe is, is geen offer daarvoor meer nodig nie. En aan die volgende perikoop, sy opskrif is, laat ons met vrymoedigheid na God gaan. Vers 19, broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op een weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan, deur die voorhangsel heen, dit is deur sy lichaam. Nou ek wil net vinnig hier so gauw net stop, en net die daarop laat let, dat ons weer die voorhangsel het geskeer, om vir ons toegang te gee tot die allerheiligste, die plek waar net die hoëpriester kon gekom het, nee? Maar hierdie prachtige beeld wat die Hebreërskrywer vir ons hier kom neersit, dat die lichaam van Christus is gebreek, soos die voorhangsel geskeer is, om vir ons toegang te gee tot die Vader. Vers 21, en terwyl ons hom ook as groot hoëpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van die skuldige gewete, en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vasthou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekoms van die gemeente af wegbly, soos partyse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan, en dit des te meer na mate jylle die oordeelsdag sien naderkom. Ons tekstvers vers 22, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete, en ons liggame is gewas met skoon water. Daarmee saam natuurlik vers 17, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie, sê die Here daar vir ons. Net tot so ver uit die Hebreërsbrief uit, prachtige gedeelte wat so ryk is en so diep is. Maar as ons vanoggend vir mekaar moet sê, die opskrif, 'n jong held wen talle harte. As daar in die tye van Jesus se dood koerante sou gewees het in Jerusalem, dan sou dit verseker nie die opskrif gewees het wat op die voorblaaie van hulle koerante gewees het nie. Dit sê die briljante Nuwe Testamentikus N.T. Wright. Toe Jesus van Nazareth die verskriklike dood deur sy kruisiging aan die hand van die Romeinse soldate gesterf het, het niemand gedink hy sy held nie. Niemand het gedink sy dood is 'n oorwinning nie, of dat hy as martelaar, uit wie sy sterwe enigszins gevolge sou spruit uit wat in die wêreld aangaan. Sy volgelinge was ook nie 'n baie dinamiese beweging nie. As hy 'n beweging wou begin het, sou die Romeine gedink het, dit sou saam met sy dood ook dood geloop het en gesterf het. Nog 'n voortvarende jong leier het hom teen Rome vasgeloop. Ja, dit is waarmee Rome so goed was, om moeilikheidmakers wreed te laat sterf en bewegings soos hierdie vinnig in die kiem te smoor. Bewegings teen die keiser, bewegings van opstande en onluste, bewegings waar mense skeef trek teen die regering, kon hulle baie vinnig stop. Behalwe, in Jesus' geval,
was die kruis die geboorte van een niet gemaakte wereld. Toe Jesus' volgelinge in die lig van wat kort na die kruis gebeur het, op die kruis gebeur het terugkyk, het hulle tot een skokkende vergelyk begin kom. Die aanspraak was, soos die theoloog N.T. Wright skryf, dat Jesus' kruis een revolusie ontketen het. Een revolusie wat hulle nooit gedink het, so groot sou gewees het, as wat het toe op die ouend was nie. Teen sononder, op Goeie Vrydag, nadat Jesus sy laaste asem uitgeblaas het, was die wereld een ander plek. Niks sou ooit weer dieselfde gewees nie. Die wereld het verander, een revolusie het begin. Dit was omdat God in Jesus en in sy sterwe aan die werk was. Dit was die dag waarop daar een wereldwye revolusie begin het. Een waarvan ons nog steeds vandag deel is. Waarom denk die skrywers van die Nuwe Testament met soveel vreugde aan Jesus' dood? As jy al achtergekom het, allemaal in die Nuwe Testament, waar die skrywers is daarvan, skryf met vreugde van Jesus wat gesterf het. Wat mens nie eintlik sal denk van een geliefde leier en een Messias, wat op een baie wrede manier moes gesterf het. Waarom is dit vir mense een bron van lewe, sy sterwe? Dit is omdat Jesus sy versoening, die versoening gebring het tussen God en wereld, tussen God en mens. En die wig van sonde waar al was tussen ons en om, het kom breek en het kom wegvat. En dit is deel van die revolusie wat begin het. Dit is ook om ons in die tekst dit raak sien, en ek weet nie of jy dit al voorheen raak gesien het nie, maar die voorhangsel wat skeer, is die lichaam van Christus wat gebreek word, zodat ons kan toegang het tot die Vader. Wat een prachtige beeld, waarin ons kan denk vanochtend, as ons kom aansit aan die nachtmaalstafel. Dit is so symbolies, en die Here is so ryk in symboliek, wat hy vir ons kom gee. Maar daar word met vreugde geskryf, oor sy dood. Want ons kom achter, dit was een volkome offer, vir ons sondes gewees. Ons tekst in vers 17 beklem toen dat God op grond van Christus' offer aan die kruis nooit meer aan ons oortredings en aan ons sonde sal dink nie. En dit was omdat hy die offer dood moest sterf. Nou ek wil vir jy sê, ons word groot gemaakt van kindsbeen af, dat dit word in ons ingedril, dat daar's oorsaak en gevolg. As jy goed doen, sal jy beloon word. As jy sleg doen, gaan jy pak kry. Die verdienste word in ons lewe vir ons ingebou. As ons hard werk, kry ons goeie werk. As ons verantwoordelik is, dan kom al goeie dinge in ons pad toe. As ons die regte besluit te neem, ons werk met een stelsel van aksie-reaksie, een stelsel van verdienste en onverdienste. En dit is hoekom het vir ons so moeilik is, omdat die hele stelsel rondom ons so gebou is, om vers 17 een werklikheid in ons lewe te maak. Dit is vir ons verskrikkelijk moeilik om dit reg te verstaan. Dit is vir ons verskrikkelijk moeilik om te besef, maar dit was alles wat God vir ons kom doen het, en dat hy nooit weer aan jou oortredinge sal dink nie. Ons kan dit amper nie glo nie. En ek denk baie van ons wat hier sit vanochtend, glo dit ook nie werklik nie. Want stel jou voor, jy is een Joodse man of vrou, wat in die Nuwe Testament, in die Ou Testamentse tyd geleef het, in die tyd van die tempel, tyd van die tabernakel, wat ons ook vanavond oor gaan leer. Jy gaan vandag weer tempel toe. Weer om een offer te bring vir jou skuld. Jy hoor weer die offerdiere wat geslag word. Jy betaal weer een verhoogde prys vir die geskikte offerdier en dan stap jy vorentoe. Jy sien weer die priesters wat reeds by die altaar staan met die ander offerdiere, wat weer vir jou en ander se skuld gegee word. Jy sien weer hoe die priester jou offerdier verbrand en hoor weer hoe jou skuld vergewe is. Dan stap jy weg. Maar weer met die gevoel dat alles nog nie heeltemal pleis is. Dat wat hier gebeur het, net gedeeltelik was. Dat het net voorlopig was. Met die wete dat jy waarskynlik binnenkort weer dier hierdie ritueel gaan moet gaan. Want om die een of ander rede sukkel jy
om te doen wat God wil hê jy moet doen, sukkel jy om hom te volg. Asof wat God vra net nie wil insink in jou hart nie. Soos wat Paulus vir ons skryf in die Nuwe Testament, dit wat die Here van my vra, wat ek wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek elke keer, voor ek myself weer kan kry, dan het my sondige natuur weer oorgeneem, en ek sit weer vasgevang in die sonde. Dan kom jy achter, as jy daar wegstap, was daar geen geruststelling vir jou gewees. Jy het die geruststelling nie, want jy weet, as ek weer iets gaan doen, dan is ek weer terug op die plek, waar ek weer gaan moet offer. Dit is so tydelik, want ek weet in my agterkop, en ek het eers die selfvertroue om te glo dat ek hierdie keer net 'n bietjie langer gaan uithou voordat ek weer moet hoef te offer nie. Want ek weet dit gaan weer gebeur. En so eet die skuldgevoelens van verdienste my op. En ek wil vir jy sê, dit is nie anders vandag nie. Ons is vandag nog steeds in daardie skuldgevoelens vasgevang, waarvan ons lees in hierdie perikoop, waar die vijand kom, en hy net elke keer vir jou kom wys, maar wie denk jy nou as jy eindelik, met jou foute, en jou sonde, en jou leens, en jou achteraf gepratery, en alles wat jy verkeerd doen, denk jy regtig jy is waardig, om die Here te kan dien. En dan kom ons achter, dit begin so bietjie vir bietjie in ons gedagtes 'n rol speel. Ek kom dalk vir 2 weke, 3 weke, 1 maand nie in die kerk nie, en nou begin ek skuldig voel, want hoe gaan ek die mense in die oë kyk? Ek het dalk nie gedoen wat ek moes doen in my wijk nie, of ek het nie gewerk soos ek moet werk by die bazaar nie, en hier weer kom die skuldgevoelens. Party van ons noem het sommer ons gewete, maar hier begin het weer. Ek het iets gedoen wat ek hard probeer het om nie weer te doen nie, en daar verval ek weer in die skuldgevoel. Ek wil hê ons moet vanoggend, moet u vir my wys, die hand opsteek. Wie van u het al ooit in jou lewe gevoel, ek is nie waardig om aan te sit aan die nagmaalstafel nie, ek is nie waardig om vir die Here te werk nie, ek is nie waardig om 'n posisie in die kerk te bekleen nie, want ek het te veel sonde. Steek op jou hand. Ok. Ek moes eintlik gevra het, die van julle wat nie so voel nie met julle hande opsteek, want ek sou graag by julle wil kom leer, hoe voel mens nie so nie, maar hopelik kan vanoggend help. Ons gaan vanoggend praat ons oor afgehandelde versoening. 'N versoening wat jy moet besef, dat die wêreldsisteem van verdienste en loon, en as jy iets verkeerd doen, gaan jy gestraf word, en het gaan nie goed met jou gaan nie, moet jy heeltemal uit jou gedagtes uitkry. As het kom by die kruis, as het kom by die nagmaalstafel, as het kom by verdienste. Sê so myself, vir jouself vanoggend van die staanspoor af, ek is nie goed genoeg om aan die nagmaalstafel te sit nie. Ek is nie die persoon wat verdien om enigiets van die Here te ontvang. Begin sommer daar, dat jy dit agter die rug kan kry en dat die skuldgevoelens kan ophou om jou op te vreed. En sê vir jouself vanoggend, dit is net genade dat ek vergewe en vry is vir altyd. En ek wil nie, jy moet vanoggend uit hierdie kerkgebou uitstap, as jy nie besef, dat ek kan niks doen om te verdien nie, maar ek weet en ek glo, en ek bely vanoggend met alles binne my, ek is vergewe, en ek is vry, vir altyd. Ek wil hê, jy moet vers 17, gaan memoriseer in die Bybel van Hebreërs 10. En ek wil hê, jy moet altyd kan sê, aan hulle sondes sal, en hulle oortredings sal ek nooit weer dink nie. Kry net vinnig jy gedagte, jy kop rondom daai gedagte, dat die Here dink nie eers aan die foute wat jy maak nie. Hy het dit wat jy al in die verlede verkeerd gedoen het, dit wat jy vandag verkeerd gaan doen, en dit wat jy in die toekoms verkeerd gaan doen, reeds vir jou vergewe. En ons moet besef vanoggend dat daar geen ander manier is hoe ons tot die Vader sou kon kom as deur daardie offer nie. Maar jy moet glo vanoggend dat daar geen ander manier is, maar ek is vry en vergewe vir altyd. My geloof in Jesus Christus wat hy vir my kom gee het,
het my vrye toegang gegee en die vrymoedigheid gegee om naar die Vader toe te gaan. Daarom wil ik wegdoen van die skuldgevoelens. Daarom wil ik wegdoen en vir myself sê, ek weet ek kan het nie uit eie krag uitreg kry nie. Ek weet ek gaan weer foute maak in die toekomst. Maar wat betekent dit om werkelijk, werkelijk vergewe te wees? Wat betekent vers 17 in jou leven voor jou vandaag? Wat betekent vers 22? Wat vir jou sê, laat ons tot God nader met oprechte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van een skuldige gewete en ons lichame is skoon gewas met skoon water. Jou hart is gereinig voor die kruis van ochend. Die dag toe jy die Heer Jesus Christus aangeneem het, as jou persoonlijke verlosser en zaligmaker, het hy alles wat iemand of hy ooit teen jou kon hou, teen die kruis vastgeslaan. En gesê, dit is volbring. Dit is verby. Ek sal hom nie verkwalik daarvoor nie. Ek sal nie om benadeel daaroor nie. Ek sal nie vir hom sê, as jy teenoor my goed doen, sal het met jou goed gaan, maar as jy teenoor my sleg doen, sal ek het met jou dat sleg gaan nie. Dit is alleen genade, waarvan ons niks verdien nie. En daarom, ons dominees hou so baie daarvan om vers 25 te vat, en vir die mense te sê, ons moet nie van die samenkomste van die gemeente af wegbly, soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aan te moedig om daarin te gaan. Die kerk is so lief daarvoor om die vers te gebruik. En dis reg. Maar, vers 25 maak vir ons soveel meer sin, as jy van vers 11 af lees. En achterkom, ek hoef nie weer te gaan offer nie. Ek is vry, ek is vergewe vir altyd. Daar is niks wat ek kan doen, wat my van die liefde van God kan skei nie, en daar is niks wat ek kan doen, wat my uit sy hand uit sal ruk nie. En daarom, wil ek nie die samenkomst afskeep nie. Want die Here het vir my vrye toegang gegee, en is asof die Here vir ons kom sê, jy kan kom, want jy is vergewe. En kom met vrymoedigheid, want jy is vergewe. Moet nie inloop en sê, ach Here, ek weet, ek sê nie daar goed genoeg nie. Dis asof die Here vir ons kom sê, nee, ek het jou opgelig en jou verhef, en jou vergewe en jou vrygemaak van enige las wat jy op jou skouers mag hê. En daarom gaan ons vandag die las afgooi. En ons gaan die uitloop as vry mense, en met vreugde gaan ons die nagmaal geniet. In gewyde erns, want is vir ons belangrik, maar ook met vreugde, want is 'n vreugdefees. Dis wat die Here vir jou kom doen het, wat jy nie kon verdien nie, maar alleen net ontvang het. En daarom sê ons, die vrye toegang moet nie afgeskeep word. Dit wat die Here alles vir ons kom doen het, het hy vir ons kom doen as 'n geskenk. En dis asof die Here dan vir ons kom sê, maar hoekom sal jy dan nie die vrye toegang wil gebruik wat ek vir jou gegee het nie? Hoekom sal jy dit nie met vrye toegang wil gebruik en na die Here toe kom en sê, maar Here, dankie dat ek gereinig is om voor u te kan kom staan. Dankie dat u my skoon gewas het, dat ek u kan aanbid. En daarom wil ek dit as gevolg van dankbaarheid vir wat u reeds vir my kom doen het, wil ek dit voluit vir u kom doen. Nie omdat ek iets uit wil kry nie, ek het reeds gekry. Maar ek het so baie gekry, dat ek kan nie anders, as om vir u te kom dankie sê. Ek voel ek moet my lewe vir u gee, ek nie moet nie, wil my lewe vir u gee, want u het alles vir my gegee. Daarom kan ons ook vir mekaar sê, dit is wat ons dwing en dring nou om uit te gaan. Ons kan met gereinigde harte die lewe voluit gaan leef, vry van skuld, met 'n skoon gewete, dat die skuldgevoelens van die vijand en die leens wat die vijand vir jou kom vertel, dat jy nie goed genoeg is nie, dat jy nie vir die Here kan werk nie, dat jy dit kan agterlos. En dat jy kan sê, die Here het my kom kies en kom red en alles kom gee, en daarom wil ek doen wat in sy woord staan, want hy het reeds vir my dit kom gee. Ek is reeds 'n geredde mens, ek is reeds skoon, ek is reeds vergewe. En mag vers 17 in jou lewe 'n werklikheid word, dat jy sal besef, die Here dink nie eens meer aan my oortredinge nie. Alhoewel ek het nie, ek kan dit amper nie glo nie, maar hy dink nooit meer daaraan nie. En dit is die wonder van 'n hart gereinig voor die kruis. Dat jy met vrymoedigheid kan sê, ek wil dit doen. Ek wil voluit vir hom leef. Ek wil my lewe inrig met my stilte tyd, met my prioriteite wat ek vir die Here gee.
Want my lewe nie net hierna nie, maar ook nou behoort aan hom. En hy het my reeds kom uitkies om ewigheid die ewigheid saam met hom te spandeer. En laat ons sal besef, dit wat ek al ooit gedoen het, dit wat ek doen en dit wat ek nou doen en dit wat ek gaan doen, denk die Here nie aan nie. Hy denk aan wat ek vir hom wil doen, uit dankbaarheid vir wat hy vir my gedoen het. En daarom, saam met vers 17, wat ek wil hê, jy moet vind in die harte, moet ons ook vir mekaar sê, Jesus died for you in public, so don't live for him in private. Hy stuur ons om vir mense met 'n vry en 'n oop gemoed en 'n skoon gewete te gaan sê, ek is 'n sondaar net soos jy, maar my sondes is vergewe en so ook joune as jy die Here Jesus Christus aanneem as jy persoonlike verlosser en saligmaker. Daarom kan ons dit gaan uitleef en laat die lewe, laat ons geloofslewe nie net in die privaatheid sal wees nie. Maar daar in die publiek, dat die mense my voorbeeld kan sien, dat as hulle na my kyk, sal hulle kan sê, daai persoon is werklik 'n geredde kind van die Here. Ek sien dit in die vrugte wat hulle dra. Jesus died for you in public, so don't live for him in private. Amen.